Op die naweek van die 24ste Januarie 2026 het 'n groep Afrikaner leiers op Kleinfontein bymekaar gekom en hulle het 'n adviesgroep gevestig om die Boere-Afrikaner Volksraad tot hulp te wees. Nou, die van julle wat nou nog nie weet is dat die Boere-Afrikaner Volksraad is in 2011 deur 'n volksverkiesing in die lewe geroep of hulle is ingestem deur mense wat dan op grondvlak. Dit was 'n fisiese verkiesing wat plaasgevind het op grondvlak. Wat hulle dan as 'n volksraad daar gestel het. Nou, hulle het 'n mandaat gehad om na selfbeskikking te gaan moes kyk en die uiteinde of die som totaal van dit alles was dat hulle 'n skrywe wat ons dan nou maar sê in boekformaat daar gestel het wat gesê die settlement of the Boer-Afrikaner people's claim to territorial self-determination inviting an international convention. Nou, hierdie is aan die ambassades gegee. Maar dit het in 2019 het hulle basies nou gesê, maar die mandaat wat hulle uitgevoer en hulle het nie 'n nuwe mandaat om verder te kan aangaan nie. Maar goed, om ons meer te vertel, gesels ons nou met een van die persone wat betrokke is by hierdie adviesgroep, advokaat Pieter Oukamp. Daar sê Pieter, welkom hier so by Boer Media. Môre goed. Pieter, julle het nou die afgelope ruk het julle 'n verklaring uitgereik wat gesê het dat julle is nou 'n adviesgroep en julle roep die Boere-Afrikaner Volksraad weer in die lewe om dan nou verdere in die volksverteenwoordigende wetkringe te kan wees. Kan jy ons net meer vertel wat behels hierdie adviesgroep? Goed, ja, ek wil miskien net begin deur 'n regstelling te maak. Ons het nie heeltemal die Boere-Afrikaner Volksraad weer in die lewe geroep nie. Hulle was die hele tyd maar so agter die skerms besig om te werk. Daar het net 'n gevoel begin ontstaan dat daar kom 'n tyd wat hulle weer in werklikheid aktief moet toetree tot hierdie stryd van die Afrikaner. En was daar deur 'n paar Afrikaner leiers wat daar 'n inisiatief geneem gewees om te sê, maar kom ons kom bymekaar uit verskillende sieninge. Jy weet, ons Afrikaner volkie is maar verdeel. Kom ons kom bymekaar met verskillende sieninge, verskillende organisasies, maar nie namens die organisasie nie, as Afrikaner leiers en Afrikaner verteenwoordigers, om dan nou ook aan hierdie Boere-Afrikaner Volksraad advies te gee, gedagtes te wissel en idees te gee. Onthou net een ding, ons kan slegs adviserend optree, dis ook ons doel. Ons beplanning is glad nie om die werk oor te neem van die Boere-Afrikaner Volksraad nie. Ons wil 'n stimulus gee aan hierdie proses om eendragtigheid te kry, om uit een mond uit te begin praat, om onder ons Afrikaner wat so verdeeld is, werklik ook eenheid te kry, maar ook om al die gedagtes van die verskillende denkpatrone op die tafel te plaas en waar ons hierdie mense van tevore verkies het en ons hulle vertrou met die pad vorentoe ook vir hulle te sê, gee julle aandag aan al hierdie gedagtes en begin dit bymekaar snoer en kyk tot waar kan ons kom. Met ander woorde, glad nie 'n nuwe organisasie nie, die adviesraad is presies wat hy is, dis 'n adviesraad. Ons locus standi lê daarin dat ons aan die BAV advies gee. En ons kan uitbrei, ons gaan ander mense betrek, ons kan ander inligting ook bymekaar trek. So dis nie 'n nuwe organisasie nie, maar een wat gemik is, 'n aksie wat gemik is daarop om via die Boere-Afrikaner Volksraad ook groter eendragtigheid onder ons mense te verwerk. Tydens die vergadering het julle genoem van die mandaat. Hoe werk die mandaat? Want dit klink vir my asof hulle baie beperk was in die met die eerste mandaat wat hulle gehad het. Gaan daai mandaat nou verander word om te kan akkommodeer en om te kan optree in sy volle hoedanigheid as 'n volksraad? Ja, onthou die mandaat wat oorspronklik gegee was aan die Boere-Afrikaner Volksraad was deur die VVK of die verkiesingskommissie, volksverkiesingskommissie daar gestel. Nou dis die begin. Ons moet onthou wanneer jy met 'n ding begin, is daar maar altyd groeipyne, daar is altyd ontwikkeling wat moet plaasvind. Die mandaat wat hulle ontvang het hulle ontvang van die sowat 24.000 mense en dis 'n geweldige prestasiekoot as 'n mens mooi daaroor gaan nadink om 24.000 ongeveer mense te kry wat fisies na 'n stembus toe gaan. Dit is soos wat gewone mense gaan stem en ons in 'n gewone verkiesing kan stem, wat opdaag en sê, maar uit hierdie groep van, ek dink daar was 17 kandidaate as ek reg onthou, wil ons hierdie 9 hê wat vir ons die pad moet aandui en namens ons moet begin optree en moet begin werk. So daardie mandaat wat ontvang was relatief beperk in die sin van
Julle moet streef na of julle moet Afrikaner selfbeskikking probeer onderhandel. Julle moet 'n gesprek tree met die owerheid. As dit nie slaag nie, dan moet julle na die buiteland toe ook begin gaan. Dit het hulle gedoen. Daar was uit die aard van die saak is daar maar 'n beperking ten opsigte ook van die termyn waarmee so iemand kan funksioneer. Maar wanneer jy binne 'n stryd staan soos die Afrikaner op hierdie stadium, dan moet 'n mens baie mooi vir jouself vra, hoe beperkend kan 'n mandaat werklik funksioneer? Want ons streef na selfbeskikking en daardie mandaat behou die Volksraad soos wat hy is op hierdie stadium en het hulle die volste reg en eintlik ook die morele verpligting om voort te gaan om juis by daardie punt uit te kom. Wat betref die uitbreiding van die mandaat uit die aard van die saak, die adviesraad se advies was ook gewees aan die VVK, dat hulle binne reëls kan optree, dat hulle reëls kan begin saamstel ook vir 'n toekomstige verkiesing en 'n wyse waarop ons vorentoe wel weer dan ook Afrikaner Raad kan saamstel. Sodat daar 'n uitbreiding gaan kom is verseker. Geen raad kan funksioneer met so klein mandaat en dis al wat hy moet doen nie. Ons wil dit nie hê nie. Ons wil graag hê dat die Boere-Afrikaner Volksraad ook moet uitbrei en hier kyk ons na die internasionale voorbeelde en ons praat veral van die Joodse Raad wat saamgestel is nie as 'n politieke party nie, maar wat die belange van die Jode internasionaal en natuurlik nou in die onderskeie lande werklik verteenwoordig, wat erken word as 'n verteenwoordigende spreekbuis van daardie Joodse gemeenskap. So wil ons hê dat daar mettertyd die uitbreiding kom, dat ons werklik 'n Boere-Afrikaner Volksraad daar het, of hoe ons hom dan ook al noem op daardie stadium, maar wat namens die Afrikaner kollektief kan praat, wat ons belange op al die terreine kan dien en verdedig, sonder dat ons inmeng in die terreine van die verskeie organisasies of politieke bewegings of wat ook al wat daar mag wees. Pieter, ek wil nou nie, weet julle is nog besig met die prosesse en julle is nog besig om te gesels en natuurlik gaan dit nou eers deur 'n fase gaan of ek wil amper sê ontwerpfase gaan. Ek dink ons het van jou strukture gesien wat jy voorgelê het daarso. So kan jy net vir ons verduidelik, hoe gaan julle die pad vorentoe aanpak van kom ons sê van môre af? Jy weet, natuurlik is julle seker al besig, maar hoe gaan julle die pad aanpak van môre af? Nommer 1 en nommer 2 is, hoe gaan ek as 'n persoon, want ek het jy weet presies wat jy nou gesê het, is dat julle soek die individu met kundigheid en vaardigheid om in die adviesraad te dien en nie die organisasie nie. Want jy weet, soos jy self, het ons beleef, dat daar op 'n stadium in die vergadering, die eerste vergadering wat plaasgevind het, die uiteenlopende organisasies, elke ou nou sy perd opgesaal en gesê, dis die perd wat ons moet ry, en die vergadering het teruggerad en gesê, wow, stop die lorry, ons moet nou almal moet as individu daar so sit, jy weet, vir die groter saak. Hoe gaan ons dit oordra, daai boodskap oordra na die organisasies toe om te sê, maar hoor hierso, organisasies, julle gaan nog steeds aan soos julle aangaan, die Boere-Afrikaner Volksraad gaan net 'n stempel op julle werk sit, ensovoorts. So daai kriteria nou vir die stempel is natuurlik nou iets wat agter is, maar wat ek daardeur probeer vra is, moet organisasies bedreig voel deur hierdie Boere-Afrikaner Volksraad wat nou weer aktief gaan begin werk, of moet hulle net ondersteun en saamwerk? Hoe sien julle dit? Goed, ja, as ek mag net eers 'n bietjie teruggaan, want ek dink dis baie belangrik om te sê, wat is ons vertrekpunt met hierdie hele saak ook? En dit is dat heel eerstens glo ons dat God bly die beskikker oor hy was altyd en hy sal altyd wees die beskikker oor die lotgevalle van volkere en nasies. Daaroor het ons geen twyfel nie, ook oor die Afrikaner volk, dat ons 'n besondere verhouding het as 'n volk, met geloftes wat staande is en wat ons probeer onderhou, dit staan vas. Wat ons ook vir mekaar sê is dat die omstandighede waarin ons tans is, die hele situasie in ons land waar die Afrikaner as 'n volk eintlik in verdrukking verkeer, al besef ons dit nie aldag nie. Dit is nie om dowe neute nie, dit is volgende op die feit dat ons as 'n volk werklik weggedwaal het van ons Skepper af. En die eerste ding waarmee mense altyd moet begin, en ons sê dit vir mekaar vandag, en dit bly altyd staan, ons hoef dit nie elke keer te herhaal nie, is, soos wat ek as 'n individu foute maak, sonde,
doen en myself moet verootmoedig en my lewens moet verander. So is dit ook 'n kollektiewe aksie wat uiteindelik deur die volk self ook geskied. Elke persoon in sy eie, maar ons volk moet 'n ommekeer maak, terugkeer na ons Skepper toe, die pad loop. Dit is die heel belangrikste van alles, want uiteindelik is ons doel en ons grootste ideaal moet wees om as 'n volk ons Skepper te dien. Maak nie saak of dit 'n verknegting is en of dit 'n vryheid is nie. Uit die aard van die saak, binne vryheid, glo ons dat jy jou Skepper kan dien soos wat hy homself aan jou openbaar volgens jou metodes en dit wat jy sien in die skrif soos wat dit na jou toe kom. Solank as wat jy in verknegting staan of onder die heerskappy van enige iemand anders met 'n ander kultuur, 'n ander siening oor hierdie sake, sal jy altyd op een of ander wyse volgens sy pype moet dans om dit te doen. So dit gesê, kom ons gaan dan aan, wat is ons volgende stap wat ons graag wil neem? Dit is so dat elke volk het daar sekere pilare, soos byvoorbeeld staatkundig, kultureel, maatskaplik ensovoorts waar binne 'n volk moet funksioneer. En ons het daardie 5 pilare gaan identifiseer. Dit is die staatkundige een soos wat ek nou tereg genoem het, en onder hom val al die elemente van huidige verkiesings of huidige strukture, jou plaaslike regering, jou provinsiale regering en nasionaal. En natuurlik die volksstaatkunde waarby jy graag wil uitkom uiteindelik by vryheid. Daar mag interne autonomie intussen in stappe wees. Justisie byvoorbeeld en wetgewing wat mag geld. Dan is daar ook uit die aard van die saak kultuur wat vir ons baie belangrik is, want binne kultuur sit ons byvoorbeeld onder andere met jou onderwys. Nou, dis miskien die mooiste voorbeeld om te verduidelik hoe ons hierdie struktuur sien, want ons wil dit nie 'n formele struktuur soos ons gesê het as 'n organisasie maak nie. Die gedagte is dat dit werksgroepe vorm. En dit is behels al die departemente, daardie 5 pilare, kultuur, staatkundig, ekonomies, maatskaplik en dan die ondersteunende groepe wat soos byvoorbeeld media dan nou insluit, wat op 'n volk se akker funksioneer. En binne hierdie pilare is nou die onderskeie departemente soos byvoorbeeld by kultuur, onderwys, godsdienst ensovoorts. Nou, die gedagte is dat ons werksgroepe vorm. Ons Afrikaner is op hierdie stadium as dit kom by die skole in haglike omstandighede. Ons kinders word verkeerde leerplanne geleer wat ons betref. Hulle word in godsdienst gewys, word hulle dinge geleer wat glad nie in ooreenstemming is met die woord van God nie. Ons dink maar byvoorbeeld net aan die hele kwessie van die evolusieteorie, wat die skepingsordening en God as skepper van hemel en aarde totaal misken en ontken. Ons dink aan die die 5de pilaar. Jy het nou die kultuur, maatskaplik, godsdienst, onderwys, gee my net gou die 5de pilaar. Onder die ondersteunende pilaar. Ondersteunende pilaar. Ja, dit sluit nou byvoorbeeld sake soos media byvoorbeeld in. Dis nie heeltemal 'n volkshuishouding nie, maar dit is 'n baie belangrike pilaar waar dit dan nou lê. Goed, so daar is die 5 pilare. Ja, dis die 5 pilare en elkeen onder hulle het nou die onderafdelings. En interessant is dat die onderafdelings wat geïdentifiseer is daardie sake, hoofsaaklik daardie sake waaroor die Verenigde Nasies eintlik al uitspraak gegee het en gesê het, maar inheemse volke het die reg tot selfbeskikking oor daardie sake. Hulle het dit in die deklarasie van die regte van inheemse volke gedoen wat ons eie regering onderteken het. Met ander woorde, ons staan op 'n internasionaal legitieme en aanvaarbare saak. Dis waarop ons staan en waar ons wil uitbou. As ek kan terugkom tot die voorbeeld oor die struktuur, kom ons praat van onderwys. Ons het nou net gesê ons is in hierdie geweldige haglike omstandighede oor onderwys. Ons kinders gaan na naskoolsentrums toe omdat ouers moet werk weens die armoede en weens die finansiële druk wat daar op ons mense is op die oomblik. Gaan die kinders na naskoolsentrums toe, maar dit is steeds baie dikwels nie 'n naskoolsentrum waar ons waardes en steme oorgedra word aan ons kinders nie. Nou sê ons maar hoekom moet daar's tuisonderrig organisasies, daar is onderwysinstellings met groot dank neem 'n mens kennis van byvoorbeeld die ontwikkeling van akademia waar Afrikaans en die Christelike karakter uitgedra word en waar dit die basis vorm. Maar hoekom moet ons dit beperk? Hoekom moet ons dit net my eie organisasietjie maak, terwyl daar baie mense is wat dieselfde probleme ervaar en ons soek oplossings? So ons sê, kom ons kom by mekaar as kundiges, nie verteenwoordigend van die organisasie nie, maar as kundiges, en kom ons kyk of kan ons op een of ander wyse op elke van daai terreine, wat die Verenigde Nasies in elk geval sê, ons die reg het op selfbeskikking.
kan ons vir die tussentyd in oorlewing minstens begin om prosesse in plek te stel om onsself vry te werk, onsself vry te presteer. Dat ons uitpresteer uit hierdie hele omstandighede waarin ons is. En uiteindelik natuurlik is ons strewe volle selfbeskikking. Pieter, jy het nou 'n belangrike woord genoem. Jy het nou gesê weet ons gaan werk, maar om resultate met werk. Maar 'n belangrike ding is ons weet dat om effektiewe resultate te kry, moet mense die werkstempo verhoog. 'n klein kommer, en ek spreek dit met positiwiteit uit, is dit dat die werkstempo partykeer bietjie stadig is. So my vraag aan jou is, gaan julle as 'n adviesgroep en die Boere-Afrikaner Volksraad julle werkstempo verhoog en die uitsette baie meer vir die volk kan wys daar buitekant, want die ou manier van werk gaan glad nie meer werk nie. As ons nie op die nuwe model daadwerklik vinnige veranderinge maak, dadelik optree en dadelik goed publiseer en goed wys wat ons doen nie, gaan dit nie werk nie. 'n Stadige boot, 'n skip gaan nie werk nie. Hier moet vinnig beweeg word. Hoe lyk julle werkstempo? Dink julle gaan dit regkry? Goed, ja, ek dink die belangrike ding wat mense hier vir mekaar moet sê is daar's altyd 'n rede hoekom dinge stagneer. En een van die groot redes is maar 'n tipe van, kan ons dit 'n volksdepressie noem. Ons is in sak en as, ons aanvaar maar die omstandighede soos wat dit is. Soos jy het reg gesê, die ou metode werk nie heeltemal nie. Die politieke partye wat daar is nie meer 'n Afrikaanse party wat deelneem aan die stelsel, byvoorbeeld 'n Afrikaner party wat suiwer vir die Afrikaner gaan nie. Minderheidsregte in Hebreë ensovoorts, maar spesifiek vir die Afrikaner is daar nie op hierdie stadium iets nie. Dan is daar 'n klomp Afrikaners wat byvoorbeeld heeltemal teen deelname gekant is. Al hierdie dinge het so 'n verlammende effek op ons mense. Ons kan niks regkry nie en ons laat ons intimideer deur die media. Wat ons nou nodig het, is om te begin by daai punt waar ons vir mekaar sê, maar ons kan. Ons kan, in die geskiedenis het dit bewys, dwars deur die wêreld, het die geskiedenis bewys dat geen bedeling is permanent nie. Ons kan hierdie stelsel verander en ons moet opstaan en ons moet begin ywerig raak daarvoor. As ek nie werk nie, gaan ek dit nie reg kry nie. As ons nie ywer en strewe daarna om vir ons kinders iets na te laat nie. En dis hier waar ons die jong mense baie sterk moet begin motiveer. En ek sien 'n verandering in ons jong mense op die oomblik begin, wat 'n mens begin waarneem. Dat die nuwe geslag besef, ons kan nie net die land verlaat altyd nie, ons kan nie net na ander plekke toe gaan nie, maar ons sal self hier, onsself moet begin presteer en vir onsself 'n plek begin vestig en uitgrawe. En ek dink na mate daardie begrip kom, daardie entoesiasme begin kom, dan gaan hierdie tempo ook optel. Wat onsself aanbetref, daar is sekere riglyne wat ons lê. Ons weet dat dit is maar so, as 'n nuwe ding begin, is daar altyd maar groeipyne of geboortepyne binne dit wat ons van die grond af moet kry en reg kry. Die groot vraag is, hoe gaan ons dan slaag om die verdeeldheid wat daar is, wat eintlik daar is omdat daar soveel idees en inisiatiewe is, hoe gaan ons dan slaag om daardie verdeeldheid te vat, bymekaar te bring en dit juis positief aan te wend? En ek dink die eerste keer wat 'n mens daarin gaan slaag om iets groots op die tafel neer te sit en te wys dat dit gaan die res spontaan al hoe meer begin kom en gaan ons uit daai inisiatief uit weer 'n bietjie die vlam en die vuur onder ons agtersteewe kry om regtig te werk na vryheid toe. En 'n baie belangrike element daar Koot is om selftrots te kry. Om weer daai terug te kry in my gemoed van, maar ek is hier waar ek geplaas is ek deur my Skepper in hierdie land geplaas met 'n doel hier. En ek moet dit nastreef en ek moet begin ywer daarna om dit ook uit te leef, my roeping hier uit te lewe. Want dit is waar ek geplaas is. En ek dink as ons daarin gaan begin slaag, en hier speel die media 'n geweldige rol, media soos Boermedia ensovoorts, om daardie boodskap uit te dra. Ons wil, ons kan en ons gaan. Ons gaan uiteindelik, glo ek, by selfbeskikking uitkom, maar ons gaan moet werk daarvoor en ons gaan moet strewe daarna en ons gaan moet ywer daarvoor. Ja, ek wil net so vinnig, as ons terugkyk na ons volksdigters daar, dan die MP van Wyk Lou juis gesê, dat die volk het nodig om met mekaar in debat te tree, sodat ons mekaar kan slyp en skerper maak. En ek dink ons het dit in die verlede reg gekry. Dit is net 'n probleem, ons gaan nie in die probleme vaskyk nou nie, maar wat ek wil sê is, jy as organisasie of as persoon kan definitief kontak maak met die adviesgroep en julle
kan dan saam deel word van hierdie kom ons noem dit slypsteen proses wat dan gaan plaasvind. Pieter, kan jy vir die enige mens of groep wat ook al op watter hoedanigheid hulle dan ook al na julle toe wil kom, kan jy net vir ons kontakbesonderhede gee? Hoe kontak hulle julle sodat hulle kan betrokke raak al dan nie? Ja, hulle is welkom. Ek aanvaar jy sal ook die besonderhede op die skerm. Ja, die e-posadres wat julle maar heen kan stuur is doodeenvoudig aan adviesraad @ die @tekentjie @exell korrek. Daar sê. Daar het ons dit nou mense, julle kan adviesraad@exell.co.za stuur en 'n boodskap na hulle toe stuur en dan kan hulle vir julle kan julle bietjie meer gesels met hulle en in verbinding tree met hulle. Pieter, 'n laaste woord van jou vir ons mense, want die julle mediaverklaring het geweldige reaksie uitgelok. Ons self hierso, die telefone het gelei en die WhatsApps het ingekom vir 'n verhaal. So dit wys vir jou daar is beweging, daar's lewe daarin, daar's 'n soeke na so iets. So van jou kant af 'n laaste woord? Goed, ja, ek dink die belangrikes wat ons hier vir mekaar sê is kom ons sit skouer in die wiel. Kom ons begin werk. Mens werk jou volk vry. Jy kry nie daai vryheid net deur te staan en miskien een keer in 3 jaar te gaan stem of te staan en stry oor allerlei dinge nie. Dis tyd dat ons by mekaar kom en sê maar kom ons spoel al hierdie gedagtes by mekaar. Ek weet nie watter een gaan geluk en watter een gaan staag nie. Daar's 'n klomp opsies op die tafel. In steede daarvan om te sê, maar my pad is die pad om te loop, net ek het die regte antwoorde. Het dit nou tyd geraak dat ons sê, kom ons kom by mekaar, kom ons gooi by mekaar wat ons kan by mekaar sit. Ons stoei met die gedagtes saam, ons werk saam daar waar ons kan saamwerk tot op 'n punt toe. En dan uiteindelik is dit nie in ons hande hoe daardie vryheid gaan kom nie. Ons glo dit gaan kom, maar dit bly in die hande van die Skepper en die beskikker oor die lotgevalle van volkere en nasies. En daarvoor moet ons dan begin bid en werk. Dit was dan nou advokaat Pieter Oukamp van die adviesgroep. Hy is die woordvoerder tans daar. En as julle belangstel, julle het dan nou die kontakbesonderhede gesien. Dit is adviesraad@exell met 'n dubbel L met 'n X.co.za. Kontak hulle en stel jouself beskikbaar indien jy glo of weet dat jy 'n vaardigheid het om hierdie adviesraad tot hoër hoogtes te kan help. Ons het so 'n volksverteenwoordigende liggaam nodig en hierdie manne is nou reg om hierdie taak op te neem en dit verder te vat. Tot 'n volgende keer, mooi loop.